Goeiemorgen en baie welkom bij ons online dienst vanochtend hier bij AGS Bybel. Ik groet jou hier langs die pad, so tussen die wingerde, lekker in die buitenlig. En of jij nou deel van ons gemeente is of ons online bezoek vanochtend, jij is so welkom samen met ons vanochtend. Nou, ons mag dalk nog niet bij elkaar mag kom in een gebouw niet, maar ons gemeente is lekker bedrijvig so online dier die week. En ik wil graag vanochtend ons gemeente nieuws met jou deel. Nou, eerstens begin ons elke ochtend met een dagstukje wat ons noem Sout vir die Dag. Nou, ons Sout vir die Dagse dagstukje handel oor die betrokke hoofstuk wat ons saam lees van maandag tot vrijdag als deel van ons Bybel leesprogram. As jy nog nie deel is van ons Bybel leesprogram nie, wil ek jou uitnooi om ons kerkkantoor te kontak en dan sal ons vir jou een digitale Bybel leesprogram stuur dat jy saam met ons kan lees en ook saam met ons ons Sout vir die Dag dagstukje kan geniet. Ons begin elke ochtend saam als gemeente en dan sluit ons ook elke aand saam af door een gebedsmoment om 8 uur elke aand. Tijdens hierdie geleentheid gaan ons specifiek bid voor iets of iemand in ons land, gemeente of ons dagelijkse leven. En dan gaan ons lekker saam bid. Ons wil jou uitnooi en aanmoedig om als individuen, maar ook als gezinnen hierdie oomblik te gebruik om gebed op niet een prioriteit te maken in jouw leven. Die woord leer ons mos dat daar kracht is in gebed en dat ons die Here nou meer nodig het as ooit. So kom ons, plaas ons vertrouwen op niet op hom tijdens hierdie gebedmoment elke aand. Ons jong mense kom elke woensdag aand om 7 uur by mekaar. Dit is ons wekelijkse palsgeleentheid vir al ons bestemd tieners. Dis nou al ons tieners tussen die ouderdom van 13 en 18 jaar oud en ook ons jong volwassenes wat ons anker noem in ons gemeente en dis nou allemaal tussen die ouderdom van 19 tot 35. Hulle kom by mekaar via Zoom waar hulle net een goeie tijd saam in die woord spandeer, mekaar bemoedig en lekker saam kuier. Hierdie twee Zoom ID's verskyn tans op die scherm, maar vir meer inlichting, contact gerus vir Erik of vir Danai. As jy recht kan onthou, het ons verlede jaar ons Ontmoet die van Niekerks reeks aangebied in ons gemeente. En nou gaan ons een stapje verder, waar jy elke week een ander familielid van hierdie besonderse familie, genoemd die van Niekerks, kan ontmoet. En saam kan gesels. Ons nooi jou graag uit om elke saterdagochtend om 11 uur live op ons Facebookblad saam in te skakel en die verskillende stories van hierdie van Niekerks familie te hoor. Te sien waarmee hulle bezig is en wat hulle alles aanvang tydens lockdown. Hierdie is net een lekker saam kuier sessie, so maak gerus jou lekker kopie koffie of thee en jy mag dit nie misloop nie. In hierdie moeilike tyd van coronavirus het ons as AGS Bybel gemeente hande gevat met ons hulpbediening genaamd Incheba Projects. En ons het saam een noodfonds gestig. Nou, ons weet, finansies is sekerlik een van die grootste uitdagings vir al in hierdie tydperk. En daar is individue en families binnen en buiten ons gemeente wat regtig deur moeilike tye gaan. Ons wil jou vra, indien dit enigszins moontlik is, om by te dra tot hierdie fonds en sodoende een reuse verskil te maak in iemand se lewe. Die besonderhede is tans op die skerm en al wat ons vra is dat jy die verwysing C19NF sal gebruik wat spesifiek vir die COVID-19 noodfonds sal staan. Ons wil hiermee ook vir almal baie dankie sê wat alreeds bygedra het tot hierdie fonds en dit het regtig soveel mense se lewens verander. Ons as AGS Bybel is so opgewonde oor die veel meer finansiële kursus wat op 8 juni afskop. Nou, dit is hier waar jy God se fantastiese liefde en getrouheid gaan herontdek. Ons gaan ons vertroue opnuut in hom bevestig en verdiep. Ons gaan beleef hoe hy ons grootste nood aanspreek in hierdie uitdagende tye en leer om in ware vryheid te leef in hom en hoe om die praktiese beginsels onmiddellik toe te pas. Ons wil jou aanmoedig om vir hierdie lewensveranderende kursus in te skryf. Hier is ons eerste kursus vir 2020 wat ons bekendstel en die kursus duur vir 6 weke. Inskrywingsdatums sluit die 5de juni en vir alle verdere inligting kontak gerus vir Alicia per e-pos. Ons wil julle graag uitnooi en herinner aan ons online diens elke sonoggend regstreeks om 9 uur. Nou, hierdie dienste is op ons YouTube kanaal as ook ons Facebookblad beskikbaar. As jy op ons WhatsApp groepe is, sal jy sien dat daar 4 links is van ons YouTube kanaal. Die eerste een is ons volledige online diens. Dan is daar spesifiek 'n klank alleen weergawe vir diegene wat min data het, maar graag nog steeds ons diens wil ervaar.
Ons het dan onlangs ook ons preek alleen weergawe bijgebring, wat ons na ons volledige dienst beskikbaar sal stel. Laastens het ons ook een speciale dienst voor al ons K4J maats. Daar is elke week een specifieke les en program wat net voor julle uitgewerkt is. So ons kan zeker maken dat die hele familie saam op een sonoggend die dienst kan geniet. Dit is dan ons gemeentenis vir hierdie week. Voor ons aangaan met die rest van ons dienst, kom ons bid een oomblik lekker saam. Vader, baie dankie vir die voorreg wat ons het om steeds so aanlyn by mekaar te kan kom. Dankie vir technologie wat het moontlik maak. En ek wil bid vir elke een wat so by mekaar is. Miskien onder heeltemal ander omstandighede, ander uitdagings. Maar dat ons vanoggend saamgebind word met een faktor. En daardie faktor se naam is Jesus Christus. Wat ons saambind, al is ons nie in een gebouw saam nie, maar ons is in die gees stijf aan mekaar vastgebind as gevolg van wie Jesus Christus is binnen in elkeen van ons. Ek wil bid vir die dienst wat voorlê. Heilige Gees, U wat elke hart ken. U weet wie het aanmoediging en bemoediging, versterking, wie het een spesifieke woord, een spesifieke oomblik nodig. En ek wil bid vir elke een wat in hierdie oomblik ingeskakel is. Dankie dat ons weet, U is met ons, U is by ons. En waar ons met ons pad langs reeks bezig is, dankie Heilige Gees, dat U nie net pad langs saam met ons stap nie, maar U is in ons met elke tree wat ons gee, ongeag hoe ons paie lyk. Dankie vir die rest van hierdie dienst, mag U wil eenvoudig geskied in elke hart, in elke lewe. Ons kom vanmorgen en ons bid al die dinge en sê dankie daarvoor in die naam ver bo alle name en dis die naam van Jesus Christus. Amen. Goeiemorgen en baie welkom saam met ons. Ons is so bly om saam met jou te kan wees in jou huis vanoggend. Ek wil jou graag uitnooi om saam met ons te staan en ons gaan die Here se naam groot maak en ons gaan lekker saam sing. Amen. Kom ons doen dit. Oh, there's nothing better.
Stand again.
Mag zijn
Goedemorgen dame. Goedemorgen meneer. ID en rijbewijs alsjeblieft. Dankie. Wel, goeiemôre AGS Bellville, en dit is so lekker om vanoggend die woord van die Here saam met jou te kan deel, en ek vertrou dat jy vanoggend 'n baie mooi boodskap sal hoor.
Soos julle weet, is ons besig met die reeks Pad Langs en kuier ons bietjie rondom die tema van die Heilige Gees. Laasweek het ons gesels oor hemelvaart en wat die implikasie was van hemelvaart. Ons het gesien dat na die 40 dae wat Jesus uit die dood uit opgestaan het, het hy ervaring en 'n tastbare ervaring saam met die disippels en die apostels gehad. Ons kan lees in Handelinge 1 waar die disippels en die apostels vir meer as 10 dae moes gewag het vir die Heilige Gees om uitgestoor te word. En dan leer ons van hierdie Heilige Gees wat mens bemagtig en bekragtig om die evangelie te kan gaan deel. Wanneer ek en jy dink aan die Heilige Gees en praat oor wie hy is, dan kom ontdek ons eintlik dat die Heilige Gees is die rybewys wat ek en jy het binne ons lewens. Hy is die toeganklike in elke aspek van my en jou lewe. Dat ons weet, die Heilige Gees kom bemagtig en bekragtig ons om God se wil uit te leef. En ons gaan bietjie gesels oor wat die implikasie is van die Heilige Gees binne ons lewens, maar eerstens moet ons weet hoe hy gedefinieer is binne die skrif. As ek en jy gaan kyk na wat die Heilige Gees se definisie van 'n Bybelse verwysing is, dan kom ons eintlik agter dat die Heilige Gees is 'n persoon. Hy is ook die helper, hy is die vertrooster, hy is die een wat toerus, hy is die een wat ons getuigskrif is van ons oortuiging in die goeie nuus. Hy is die geregverdige, hy is eintlik die gawe wat ek en jy het. Maar wanneer ons bietjie gaan ondersoek doen in ons eie harte en bietjie gaan onsself die vraag vra, hoe definieer ons die Heilige Gees in ons woorde, dan sal ons eintlik agterkom dat die Heilige Gees is 'n inwoner van God binne die oorspronklike plan. En die oorspronklike plan nog altyd was die mensdom. En vanuit hierdie skepping tot in die huidige realiteit weet ons dat die Heilige Gees is teenwoordig in die mensdom. En dit wys net vir ons dat in die tyd van die Ou Testament, self in die Nuwe Testament, selfs voor die skepping en selfs toekomstige verwysings, sal die Heilige Gees deel wees van ons lewens. Ek wil vandag vir jou 'n persoonlike storie vertel met die naam van Lost in Words. Nou ek weet nie of jy sal onthou nie, maar so plus minus 10 jaar terug het ons nog die GPS stelsels in ons motors gehad wat hierdie groot blok applikasie is. En jy het nou ingetik waartoe jy nou wil reis en jy het jou destinasie nou aangeklik en dan soos wat jy nou die karretjie volg ry jy nou waartoe jy wil gaan. Amper soos in vandag se tyd, vandag se moderne toestelle lyk dalk net bietjie anders te en het bietjie beter weergawe. Maar ons is daar op vakansie 2010 in Durban. En net so dis kan Durban in winkels spruit, besluit ons toe hierdie een middag, ons wil baie graag bietjie die land gaan verken en die omgewing. En ons ry daar al langs die kus en soos wat ons ry al langs die kus, word ons eintlik verdwaal binne hierdie plantasie van bome. En ons kom agter, soos wat julle op die skerm op die foto sal sien, is daar hierdie plantasie van bo af sien jy letterlik net boomkoppe. En jy sien 'n klein paadjie wat tussendeur die bome wankel. Maar dan kom jy agter in die ander gedeelte van die foto is daar 'n karretjie aan die onderkant waar hulle besig is om hierdie bome te sny. Nou, picture yourself, jy ry in so 'n plantasie, jy weet nie waar jy is nie, die signal van jou GPS raak verlore en jy is lost in wood. En terwyl ons daar verlore is, die enigste uitweg is om uit te gaan soos wat jy ingekom het. Nou die wat my ook ken, ek raak baie vinnig onseker en ongemaklik rondom sulke situasies, omdat ek presies in 'n sekere blok en presies in 'n sekere verwysing my lewe lei, is dit nogals moeilik om aan te pas aan sekere uitdagings. En in daardie situasie raak ek bietjie verward en ek raak bietjie bang en daar's vrees en angs en dan kom daar nog mense uit die bos uitgestap en jy skrik nog steeds ook. En jy is so onseker oor waar jy is en wat jy nou kan doen dat jy geensins kan reageer vanuit jou wete nie. Jy reageer uit die omstandighede. En ek dink die groot ding wat ek vandag vir jou wil deurbring is dat daar's twee elemente tot hierdie storie en dit is dat wanneer daar onsekerheid is, kom daar vrees, angs en ongemak en moet jy reageer tot hierdie onsekerheid. Maar die ander gedeelte is wanneer jy bewus is van dit wat die Heilige Gees binne jou kan doen, kom jy tot 'n plek van veiligheid, verligting, voorbereiding en ook kan reageer.
Jy sien die groot ding is, toe ek en jy nog onseker was, toe ek en jy nog nie Jesus geken het nie, toe ek en jy nog nie die Heilige Gees ervaar het tastbaar nie, was vrees, angst, ongemak en moed reageer eintlik deel van ons lewens. Want toe die Heilige Gees sy woning kom maak het binne ons, word ons bewus van hierdie veiligheid en hierdie verligting, ook so dat ons voorbereid is in die lewe en dat ons kan reageer. Daai ervaring, being lost in words, het my net weer teruggebring na die gedeelte van 'n tydperk toe ek nog nie die Heilige Gees geken het nie. Maar nou bewus is van wat die Heilige Gees kan doen en hoe mens kan optree met die Heilige Gees saam met jou. Psalm 139 vers 1 tot 5 sê dit so mooi en David kom skryf het so, hy sê, Here, U deursoek my en U ken my. U weet of ek sit en of ek opstaan. U ken my gedagtes van ver af. Of ek op pad is en of ek gaan lê. Elke oomblik weet U waar ek is. Selfs voordat ek praat, Here. Weet U al precies wat ek gaan sê. U sluit my in voor en van achter. En U hand van seën is op my. Nou hierdie skrifgedeelte laat my dink aan die lied wat Charles altyd sing, Die Seën. Maar as ek en jy daarna kyk, dan besef ons eintlik wat die seën is eintlik. En ons besef eintlik hoe David die Heilige Gees tastbaar ervaar het. Om te weet dat die Here, daai U woordjie, beteken eintlik die drie-eenigheid. Om te weet dat die drie-eenigheid deursoek hom en ken hom. En weet alles van hom, gaan voor hom en agter hom. In elke doen en late is die Heilige Gees teenwoordig en deel van sy lewe. Nou, daar is 'n paar elemente wat ek vandag met jou wil deel, wat gaan rondom wie die Heilige Gees is. En wanneer ek en jy kyk na die elemente, dan kom ons eintlik agter dat die Heilige Gees is net so God. Hy is deel van die drie-eenigheid, hy is ook die skepper, was teenwoordig in dit, hy was teenwoordig in die tydperk waar die verbond gesluit is saam met Moses, en ook so in die Nuwe Testament wanneer Jesus die groot kommissie uitdeel. Ons kan sien dat hy 'n verteenwoordiger is van God, maar ook so vir my en jou. Waar die skrif vir my en jou sê, dat hy en Jesus tree saam in, namens ons. En dan ook so dat hy 'n tastbare ervaring vir my en jou is. Yuri Kriel het die studie gedoen rondom wat mense in die moderne tyd glo rondom die Heilige Gees. Glo rondom die almag en waartoe ons gaan wanneer ons doodgaan. En hy sê die belangrikste storie in die hele studie wat hy gedoen het, is die feit dat mense is meer gefokus op wat hulle glo vandag, die feite, die waarhede, die teologie, die raamwerk, eerder as die praktiese ervaring van die Heilige Gees. En hy sê, dit is moeilik, dit is eintlik asof dit anderste om moet wees, ons moet eintlik lei en leef vanuit die praktiese ervaring met die Heilige Gees, eerder as om net te sê, ons weet van God. Genesis 1 vers 1 tot 3 sê het so mooi, hy sê, in die begin het God die glanse heelal geskep, die hemel daarbo en die aarde hieronder, maar die aarde was vormlose en onbewoonbare massa. En die diep waters was toegevou in duisternis, die gees van God het oor die oppervlakte van die water gesweef. En ek en jy kan net ontdek, hoe hierdie Heilige Gees wat deel is van die skepping, eintlik homself kom aanleg het, om vir my en jou te sê, hierdie aarde wat God geskep het vir ons, vir die mensdom, sal hy kom seën. En deur te sweef op hierdie aarde, het hy eintlik hierdie aarde kom seën, sodat die mensdom wat God se oorspronklike plan en sy skeppingsdoel is, dat ons kan leef binne die seën van God. Johannes 5 vers 19 tot 22 sê, die Vader veroordeel niemand self nie. Hy het die volle oordeel aan die Seun oorgelaat. Jesus het daarop gereageer en gesê, ek verseker julle, die Seun kan niks uit sy eie uit doen nie, hy doen slegs wat hy die Vader sien doen. Wat die Vader ook al doen, doen die Seun net so. Die Vader het sy Seun lief en wys vir hom alles wat hy self doen. En hy sal hom nog groter dinge wys as hierdie, sodat julle verstom sal staan. Soos die Vader die dooies opgewek het en weer lewend gemaak het, so maak die Seun ook lewend wie hy wil. Nou ek en jy weet dat deur die Heilige Gees wat ons as 'n nalatenskap vanuit Jesus Christus ontvang het, kan ek en jy lewend wees deur die een wat vir ons gesterf het, maar ook so opgestaan het.
Kan ek en jy hierdie nalatingskap vat van wat Christus vir my en jou gelos het, hierdie Heilige Gees vir ons te los, en ook groter dinge te kan beleef van wat Jesus by die Vader ook beleef. Tweede aspect is dat ek en jy sal weet dat die Heilige Gees is 'n belofte. En daar is 3 verwysings binnen die woord van hierdie belofte. Die eerste een is dat Jesus het sy dade tentoongestel vir my en jou. Jesus het die Heilige Gees prakties ervaar. Die oomblik toe hy gedoop is deur Johannes, het hy gesien hoe die hemel voor hom oopgaan en God se stem uit die hemel uitkom. En vir hom sê hy is 'n geliefde seun in wie hy 'n groot welbehae het. Ons kan sien tweedens dat Jesus se woorde was deel van hierdie belofte, waar hy vir ons gesê het, hy gaan vir ons iemand beter stuur. Hy gaan ons help. Hy gaan vertroos, hy gaan leidsman wees, hy gaan saam met my en jou deel vorm van ons lewens. En dan sien ons derdens dat Jesus se aksies het baie beteken. As ons net kan dink aan hoe hy genesing gebring het, hoe hy heelheid aan mense gebring het, hoe hy verstaan gebring het aan mense, dan weet ons dat hierdie belofte is so deel van ons lewens, weens die feit dat Jesus Christus wat binnen ons woon, ons kom deel maak het aan die belofte dat die Heilige Gees ons gaan bemagtig en bekragtig. Alles wat Jesus as voorbeeld kom toon het, het as 'n nalatingsbelofte ons kom oortuig van ons deelname in geloof. Dit is so mooi om te dink, die rede hoekom ek en jy glo, is omdat iemand anderste die goeie nuus versprei het. En deur hulle aksies van tastbare ervaring met die Heilige Gees, en deur hulle verstaan van hierdie evangelie, en dit te deel en nie stil te bly nie, het ons tot geloof gekom. Ek dink aan die aspek van Petrus wat in die bokamer in die vertrek staan en preek en 3000 mense kom tot bekering. Wat 'n ervaring is dit nie en hoe tastbaar sou die Heilige Gees nie ten woorde gewees het in daardie gesprek nie. Ek en jy glo omdat ons 'n belewenis van die Heilige Gees het. Omdat ek en jy gehoor het, iemand anders het 'n deelname in hierdie Heilige Gees. Johannes 14 vers 16 tot 17 sê die volgende, dit is die gees van die waarheid. Die wêreld is nie in staat om hom te ontvang nie, omdat hy nie homself ken nie. Hy sê hierso, julle ken hom egter, omdat hy by julle gaan bly en in julle sal woon. En ek sal vir die Vader vra dat hy sal vir julle 'n ander raadgewer stuur, om vir julle altyd by julle te wees. Hier kom ons agter dat hierdie belofte was die waarheid wat Jesus gespreek het. Hy het gesê die gees van die Here is eintlik die waarheid. En hy sê dan ook eintlik so in 'n ander gedeelte waar hy sê dat ons moet weet dat die waarheid is die woord van God. En wanneer ons hierdie waarheid vat en ons bring dit saam met die gees van waarheid, dan kom ons eintlik agter dat Jesus se belofte aan ons is dat hy vir ons 'n raadgewer wil stuur wat saam met ons sal woon. Die derde aspek is waar ons weet dat die Heilige Gees is ons vriend. En ons kan agterkom dat as hy 'n persoon is, kan ons in verhouding met hom persoonlik wees. Dis amper soos 'n tweerigting gesprek waar ons bietjie met hom gesels en hy praat terug. Maar dan is daar ook tye van kwaliteit tyd wat ons met hom spandeer waar ons eintlik luisteraars hoorbaar luisteraars word van sy woord. Waar ons eintlik vennote raak op die ou einde waar ons deelname het in die aksie van dit wat die Heilige Gees vir my en jou sê. En ek kom af op hierdie 3 stellings, wat eintlik praat van command, commission en collaborate. Wanneer ek en jy hierdie 3 goed deel maak van ons persoonlike ervaring met die Heilige Gees as vriend, dan weet ons, ons leef vanuit die oortuiging, dat ons kan saam met hom 'n deelname het in sy koninkryk. Dat ons kan saam met die Heilige Gees heers en Jesus se naam verder verkondig, deur die command te volg van wat God vir ons gee, maar ook so om die commission te word van dit wat hierdie woord is. Want co-mission, commission, word hierdie collaboration van 2 aspekte wat saamwerk. Wanneer ek en jy die Heilige Gees as 'n vriend aanskou, begin hierdie deelname net deel word van ons lewens. Daar's 'n aanspraak van die Heilige Gees wat ek en jy ook moet weet. En hierdie aanspraak is dat in die tyd van die wet waar Moses die wet ontvang het en die Israeliete moes gevolg het in hierdie verbond en net in 'n tydelike omgewing waar die Heilige Gees
wel tastbaar was, soos die brandende bos ervaring, Daniel in die leeuwkuil, en ons noem al die stories, kan ons zien dat die aanspraak van die Heilige Geest was net tydig geweest en het was net gekoppeld aan die verbond. Maar wanneer ek en jy die goeie nuus van Jesus Christus lees, dan kom ons eindelijk achter dat die Heilige Geest bring vir my en jou vrijheid en een alledaagse ervaring met God. En Rick Mauser maak een mooie stelling, hy sê die volgende, hy sê, ek dien nie God omdat ek moet nie, ek dien God omdat ek geensins anders kan. En dit beskryf net vir ons mooi, wat hier die aanspraak oor ons levens geword het. Dat ons nie God dien uit die plek van ritueel of traditie nie, maar dat ons God dien vanuit die vrijheid en die alledaagse teenwoordigheid wat ons saam met hom het. Dat die Heilige Gees die enigste aanspraak is op ons levens, en dat die goeie nuus deur dit kan werk. Galasiërs 3 vers 16 tot 18 sê die volgende, ek sê, laat julle leefstijl eerder deur die Gees bepaal word, dan sal julle glad nie aan die begeertes van julle sondige geaardheid toegee nie. Een mens se sondige geaardheid wil dinge doen wat teen die Gees is, en die Gees wil dinge doen wat teen jou sondige geaardheid is, want hulle is mekaar se vijande. Julle kan dus nie sonder maar net doen wat julle wil nie. Julle moet eintlik deur die Gees gelei word, en dit is dat die wet nie meer jou baas is nie. Hierdie skrifgedeelte kom sê het so mooi vir my en jou, dat wanneer ons die Heilige Gees in ons lewens het, het die wet nie meer een aanspraak op ons lewens nie, is die wet nie meer ons baas nie, maar word ons gelei om nie in 'n sondige natuur te leef nie. Ons geaardheid is nou een geestelike verwysing en nie een van een sondige verwysing nie. Maar ons moet ons lewe lei en ons leefstyl aanpas, sodat ons eerder deur die Gees bepaal kan word. Ek weet nie waar jy persoonlik in jou lewe is en hoe die Heilige Gees deel is van jou lewe nie. Maar wanneer ons praat van wie die Heilige Gees is en ons weet die Heilige Gees is ons rybewys wat saam met ons is, kan ons nie anderste as om ons lewens deel te vorm van wat die Heilige Gees wil kom doen nie. Kan ons nie andersins sê, Here, laat U wil geskied word in ons lewens deur die Heilige Gees wat saam met ons wandel nie. Baie keer in ons lewens kom ons op 'n plek wat ons besluite moet maak. Soms is ons lost in words, soms het ons uitdagings finansieel, soms het ons net uitdagings in ons lewens wat ons nie weet wat se rigting om te gaan nie. Maar dan het ons hierdie belofte en hierdie saamgestelde woord wat vir my en jou sê, dat die Heilige Gees is met ons, die Heilige Gees is ons vriend, en kan ons achterkom dat ons niks kan deurgaan in die lewe sonder om die Heilige Gees nie deel te maak daarvan nie. Maar dat het nie net gaan oor hoe ons God ken, en die feite, en die framework, en die theology wat ons volg, net uitleef nie, maar dat ons weet, ons kan 'n leefstyl hê van Heilige Gees. Dat die Gees ons lewe bepaal en dat hy heers binne my en jou. As jy vanoggend nie weet wie die Heilige Gees is nie, of jy dalk nooit die Heilige Gees tastbaar in jou lewe ervaar nie, wil ek graag saam met jou bid. Stuur ook gerus vir ons 'n e-pos of 'n WhatsApp op ons lyn om met ons te kommunikeer rondom jou ervaring. Maar kom ons bid saam en ons vertrou die Here dat hy die werk deur jou sal kom doen met die leiding van die Heilige Gees. Vader, dankie dat ons vanoggend U naam kan groot maak en kan weet, net so deel van ons getuienis om U te dien, dien ons ook die Heilige Gees. Dankie Here dat U die Heilige Gees uitgestort het, nadat Christus vir ons klaar die werk om doen het. Maar meer as dit, Here, laat ons kan verstaan dat ons het 'n deelname binne die verwysing van die Heilige Gees. Dat ons kan weet, alles wat ons lewens doen, alles wat bepaal word om ons lewens, het 'n implikasie met hoe ons die Heilige Gees deel maak van ons lewens. Here, mag ons besef dat die Heilige Gees as rybewys is saam met ons en in ons, en hy werk deur ons, dat het nie gaan oor net hoe ons U ken nie, maar dat het gaan oor hoe ons U ervaar. Here, ek wil kom bid en kom sê dankie dat U vir ons die belofte geword het, dankie dat U vir ons die vriend geword het, maar ook so dankie dat U die definisie geword het van dat U die skepping gemaak het. Here, ons wil U kom eer dat U deel is van ons lewens en ons seën U in die naam van Jesus. Amen. We live and move and have our being in Him.
Ek dink baie keer vergeet ons dat God ons enigste bron is. Ons vergeet dat alles gaan oor hom. En ons het nou die voorreg om die Here te dien met ons tiendes en offergawes. En daar gaan nie 'n mandjie by jou verbykom nie en dit gaan dalk moeite wees om te gee. Maar niks sal ons skeer om vir God te gee nie. So jy kan of EFT of Snapscan. Maar die stukkie wat ek met jou wil deel vandag is Romeine 11 vers 16 wat sê: "As die eerste stukkie deeg aan God geoffer word, beteken dit dat die hele baksel eintlik aan hom behoort. Net so, as die wortels van die boom aan God gewy is, sal die takke ook aan hom behoort." Wat hierdie gedeelte sê, is as die stukkie van die brood, as ons 'n stukkie van ons brood vir God gee, sal hy verantwoordelikheid vat vir die res van die brood. As ons 'n stukkie van ons finansies vir God gee, sal hy verantwoordelikheid vat vir die res van ons finansies. Ek het laas gesê, outcome is God's responsibility, but obedience is yours. Die skrif sê dat ons ons finansies, ons hele lewe aan God moet gee, nie omdat God dit nodig het nie, maar omdat jy dit nodig het en omdat ek dit nodig het. So die vraag wat ek vanoggend wil vra is, hoekom sal ons dan nie gee nie? So kom ons gee, omdat ek dit nodig het vanoggend en omdat jy dit nodig het vanoggend. So gepraat van gee. Ons as AGS Babel het die Here vertrou in 2020 vir ons bouprojek. Dit is vir my awesome om te sien hoe getrou ons God is. Dat ons nog steeds in hierdie tyd kan voortgaan met hierdie projek. Ons wil aan elkeen wat gesaai het om hierdie moontlik te maak, baie dankie voor sê. Ons kan nie wag om weer saam as 'n familie bymekaar te kom in hierdie gebou nie. Kom ons bid saam. Liewe Heer, dankie dat U God is wie ons kan vertrou. Dankie dat ons vir U kan gee, maak nie saak hoe min of hoe baie ons het nie, want U kom en U vermeerder, dis wat U doen. Heer, dankie dat ons U kan vertrou. Ons kan U vertrou met ons sukses, maar ons kan ons ook U vertrou met ons vrese en ons failures. Dankie dat ons na U toe kan hardloop en ons kan veilig voel by U. Ons vind ons skuilings by U en ons wil kom vra, Here, in hierdie tyd, soos wat ons gee, dat U dit sal kom seën, dat dit op vrugbare grond sal land. Dat daar getuienisse sal uitkom in hierdie tyd van lockdown, van hoe U voorsien het, toe ons begin gee het. Dankie dat U 'n God is wat gee, en omdat U gee, kan ons gee, and we will never outgive You. Ons loof en prys U vir U goedheid. En Here, dankie dat ons in hierdie padlangs reeks U kan loof en prys. Dankie dat ons in hierdie padlangs reeks vernuut kan word. Ons denke kan vernuwe en ons vind transformasie in U. Kom en werk met ons harte. Kom en doen wat U wil doen. In Jesus naam alleen. Amen.